Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. God het vir jou sekere talente gegee en hy wil hê jy moet dit gebruik. Daardie talente mag dalk dormant lê onder laag van mislukking, vrees of 'n lae selfbeeld. Of jy mag dalk bewus wees daarvan, maar jy weet nie regtig hoe om dit te gebruik nie. Miskien is jy jou hele lewe lank soekend om iemand te vind wat jou volle potensiaal sal erken en raak sien. Indien wel, hoor wat sê 2 Korintiërs 4 vers 7. Maar ons het hierdie skat in erdekruike, sodat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees en nie uit ons nie. Paulus sê ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Maar die krag wat alles oortref, kom van God en nie uit onsself nie. Slegs God wat die talente en vermoëns binne in jou geplaas het, weet hoe om dit vry te stel in jou lewe. En deur God nie toe te laat om jou talente te ontwikkel nie, leef jy ver benede jou potensiaal. Die feit is, jy het soveel skatte binne in jou dat die vyand daarop uit is om dit te steel. Jesus sê in Johannes 10 vers 10, 'n dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Nou jy sal nie iemand beroof tensy hulle iets het wat die moeite werd is om te steel nie. Jou talente mag dalk rou en nog nie ontwikkel wees nie, of begrawe onder jare se selftwyfel, spyt en wanhoop. Maar God kan iets neem wat soos niks lyk nie en iets wonderliks daarmee skep. Dink gou vir 'n oomblik. Het hy nie die aarde uit niks gemaak nie? So verbeel jou wat hy kan doen as hy iets het om mee te begin. Gaan vandag op jou knieë en bid. Here, help my om die talente wat U in my geplaas het te erken en U toe te laat om dit te gebruik tot U eer. Dit is 'n gebed wat God graag verhoor.